Goeiemôre, goeiemôre, goeiemôre aan al ons pragtige mensies. Prys die Here, prys die Here. Het julle lekker gedoedoes? Man, wonderlik, wonderlik, wonderlik. Kom ek en jy sê gou vir Koning Jesus baie, baie dankie vir hierdie wonderlike dag. Here, baie, baie dankie vir hierdie dag wat U bygevoeg het. Dankie vir die voorreg, Here, wat ons het om vanoggend weer saam met my medeboeties en sissies, Here, rondom U woord te kan wees, Here. Here, U naam groot te kan maak, U naam aan te kan roep, Koning Jesus. Net U te kan loof en U te kan prys, Koning Jesus, want U is waardig, Here. U is waardig. Seën ons deur hierdie dag. Geef ons 'n wonderbaarlike dag, Here. En daar waar elkeen ry, Here, bestuur, boet en bespaar hulle, hou U wakende hand oor hulle, Here. Ek bid dit in Koning Jesus. My boetie, my sissa, ek wil gou vir jou iets vra. Daniël 2. Daniël 2 skryf vers 20 skryf Daniël. Wie? As ek dink aan Daniël, dan dink ek sommer dadelik aan die leeukuil. Dan dink ek sommer dadelik aan die leeukuil. Hoeveel van ek en jy is in 'n leeukuil? Hoeveel van ek en jy het leeu's rondom ons wat brul, wat ons wil verskeur, wat ag man, hy wil net alles met jou doen, hy slagtande. Jy weet hy leeu se slagtande as jy weet hy ons lyk ek amper vir jou soos knerses. Man, maar ek wil vandag vir jou iets vertel. Hoor wat skryf Daniël 2, Daniël daar in vers 20. Hy sê Daniël het gespreek en gesê: "Mag die naam van God geprys word van ewigheid tot ewigheid, want die wysheid en die krag is syne." Woe, halleluja. Halleluja. Hoorie, ek is so bly ek het afgetrek. Ek het nou afgetrek gou om hierdie video te maak net. Want toe ek nou hierdie woord kry van Daniël 2 en hy sê vir my in vers 20, Daniël het gespreek en gesê: "Mag die naam van God geprys word van ewigheid tot ewigheid, want die wysheid is in die krag is syne." Dis nie my en joune nie, dis God se. En hierdie leeu's kan maar brul, want weet jy wat, my boetie, my sissa, terwyl ek en jy die naam van God prys, terwyl ek en jy die naam van God groot maak, is daar krag in sy naam. Daar is krag, daar is krag, daar is wonderbaarlike krag in die naam van Koning Jesus. So ek vra vanoggend vir jou, my boetie, my sissa, moenie skrik vir daai gebrul daar rondom jou nie, want dit is nie die leeu van Juda nie, dis daardie leeu wat saam Daniël in die leeukuil was, en sy bek is gesluit deur die koning van alle konings, Jesus Christus. En Daniël spreek so mooi. Kom ons kyk verder. Hy sê, hy het tog verander die tye en die geleenthede. Hy sit konings af en stel konings aan. Hy verleen wysheid aan die wyse manne en kennis aan die wat insig het. Hoor wat skryf hy vir jou. Hy stel mense aan en hy stel mense af. Hy stel mense aan. Dit is wat belangrik is die mense wat hy wegvat uit jou lewe uit. Dis nie altyd 'n verlies nie, dis 'n wins, want hy stel vir jou nuwe mense aan in jou lewe, wat saam met jou die pad van God kan stap, wat saam met jou sy naam kan grootmaak en goed. Hy sê hy verleen die wysheid aan wyse manne, nie jou eie wysheid nie, maar God se wysheid. As jy jou wysheid en kennis van God kan kry, en jy gaan dit uitdeel, moet dit van Koning Jesus afkom. Halleluja, prys die Here. Kom ons kyk gou sê vers 22, hy sê, hy openbaar ondeurgrondelike en verborgde dinge. Die Here openbaar altyd. Die Here sal die leeu van wat jou wil verskeur altyd openbaar. Wie wat is die mooiste? Hulle openbaar hulle self. Woeg, Daniël het vanoggend 'n teerpunt aangeraak en hy sê, hoor wat ek vir jou sê, hulle openbaar hulle self deur hulle dade, hulle optredes, hulle spreekwoorde en daardie dinge. Daardie gebrul beteken niks, want jy's beskerm deur die krag van die bloed van die lam. Jy's beskerm deur die leeu van Juda. Halleluja. En hy sê, hy weet wat in die duister is en die lig woon by hom. Halleluja. Here, dankie vir hierdie woord. Ons almal het dit nodig, want ons het almal leeu's om ons. Ons almal het 'n tipe van 'n leeukuil en hierdie leeu's wil ons verslind. Hierdie leeu's wil ons uitmekaar uitskeer. Maar Daniël sê vir jou in vers 20, hy sê, mag die naam van God geprys word van ewigheid tot ewigheid. Nie net nou nie, van ewigheid tot ewigheid. En hy sê, hoor wat sê, want die wysheid en die krag is syne, nie joune nie. Halleluja. Here, woe, Here, ek is opgewonde. Here, ek wil vir U sê baie, baie dankie vir hierdie wonderlike woord wat U vir ons gee. 'n Woord van insig, wysheid en kennis. 'n Woord van krag, Here. Ag Here, U kan sien hoe kyk die mense hier rondom my. Hulle moet maar kyk, Here, as hulle maar net weet om saam met my in hierdie kar te wees, Here, om in die teenwoordigheid van U, Here. Wil ek vandag vir U sê, Here, dankie vir hierdie woord. Dankie, Here, dat U vir ons konings afstel en aanstel. Dankie dat U mense wegvat uit ons lewens, maar weer mense byvoeg in ons lewens, Here. Maar die wat U byvoeg, Here, is mense wat U wil hê moet saam met ons op pad stap, Here. En dankie, Here, soos in vers 22, Here, U openbaar alle dinge. Of jy in die duister is, wat jy wil doen, wat jy dink, openbaar. Here, die meeste van die tyd, Here, weet ek, openbaar hulle self. Daarom vra ek U, Koning Jesus, lei U ons deur hierdie dag. Seën U ons, Koning Jesus, nie die mens nie, Here. Daarom wil ek vandag uitkom, Here, en ek wil 'n seën spreek oor elkeen daar buite, elke boeta, elke sissa in die naam van Jesus. Die seën kom direk uit God se troonkamer uit. Dit kom nie uit myself uit, dit kom nie uit my mond uit nie. Dit kom nie uit hierdie tweesnydende swaard wat lewe kan spreek in die naam van Jesus. Ek kom vandag, my boeta, my sissa, en ek sê vir jou, hoor wat Daniël geskryf het: loof en prys die Here van ewigheid tot ewigheid. Die Here moet geloof en geprys raak. Halleluja. Dankie daarvoor, Koning Jesus, want Here, U wysheid, Here, en die krag is U sinne, dis nie ons sinne nie. Dit wat in ons is, Here, kom van U af, en ek sê vir U dankie daarvoor. Here, seën ons deur hierdie dag. Behoed en bespaar ons, lei ons, Here. Dis my gebed vandag in Koning Jesus. Amen en amen. Boeta, sissa, asseblief, moenie laat die leeu's om jou bang maak nie. Moenie, want weet jy wat? Die Here is vir ewig en ewig by jou. Loof jy hom en prys hom net. Maak sy naam groot. Maak nie saak wat se omstandighede jy in is nie. Ek lief julle baie.